Watter een van die volgende dien as 'n bewys dat lig soos deeltjies optree? Die korrekte antwoord is C. Opsie C sê lig stel elektrone uit 'n metaaloppervlak vry. Hierdie verskynsel staan bekend as die foto-elektriese effek en dit is die sleutelbewys dat lig soos deeltjies optree. Diffraksie A is 'n tipiese golfverskynsel, so A is verkeerd. B, lig word deur 'n prisma gebreek, dit is ook 'n golfeienskap. En dan D is ook 'n bewys van die golfaard van lig en hou verband met breking en die brekingsindeks. Die korrekte antwoord is dus C.